Nou, ek weet nie wie van u was hier gewees met nuwejaarsdiens nie. Laat ek net gou sê, wie van u was hier met nuwejaarsdiens? Ja, ek moet vir u sê, dit was wild. Maar dit was awesome. Weet u, hier was nie plek vir 'n muis nie. As ek sê nie plek vir 'n muis nie, dan was daar nie plek vir 'n muis nie. Ons het al die stoele gaan afdra wat daar bo was, hier die paadjies draai, hier. Ek moet net sê, asseblief, moet dit nie daar sit nie, wat ek moet kan sien. Hulle het hier gestaan by die deur, die gebedskamer was vol gewees, die foyer wat mense gewees. Daai, as ek so opgekyk het, dit was net koppe. Jy kon nie mense sien nie. Maar die opgewondenheid in die hart, het ek sê, Vader, hierdie mense kon by enige plek gewees het vanaand. Daar was soveel partytjies en vuurwerke en goeders in die dorp en die gang, wat jy dit weet, wat nie, ek sê nie is verkeerd gewees nie, maar die hongerte van die mense, die opgewondenheid in hulle gees, ek was nie voorbereid vir dit nie. Ek het vir dae aan een net probeer herkou wat hier gebeur het, en die opgewondenheid in die harte vir die mense, om te sê, Here, ons wil hierdie jaar net ons harte weer oopmaak vir u, en net saam met u hierdie jaar ingaan. Moet dit enigiets ons terughou nie. My belewenis vir die jaar, is die jaar van brandende harte. Jaar van die hart, en dan brandend vir die Here. Ek wil u aandag rig op Openbaring 8 sê. Openbaring. Nou verlede jaar het ons heeltyd gewerk met Efesiërs. En ons gaan hierdie jaar bou op dit wat die Here vir ons geopenbaar het in Efesiërs. Maar hier is 'n brief wat in Efesiërs geskryf was. Nou Paulus, as ons sien in Handelinge 19, het hy by Efese uitgekom en dis waar die kerk geplant is. En so het hy die kerk gebou en die kerk het opgestaan. En omtrent 90 na Christus, toe Johannes, wat in Patmos was, het hy die brief ontvang, en gesê, skryf aan die engel van die gemeente. Die engel in Grieks is niks anders as angelos, en dit is messenger. So as hy praat, skryf 'n brief aan die engel van die gemeente, dis aan die messenger. Daai woord het baie keer letterlik engel en ander keer figuurlik van die boodskapper, die ene wat die boodskap moet bring, die leier van die gemeente, aan die gemeente self. Skryf hierdie brief nou aan hulle, dat ons in die gees begin het, maar nou in die vlees is. En hierdie boodskap wat die Here vir ons gee, is hierdie jaar moet daar gebou word. Maar let op hoe jy bou. Nie in julle eie werke, nie in julle eie krag nie, maar in my hart en in my gees. En daarom kom die Here, en hierdie begin van die jaar wil ek u uitnooi. Dis tyd om die vinger op die pols te sit, die geestelike pols. En om te sien, hoe klop jou hart? Hoe klop jou hart? Vir ons Vader. Vir ons Vader. Ons, in ons kapasiteit, in ons eie menswees, kan ons baie goeders maak gebeur. En die hartseer saak wat in Efese gebeur het, is juist die gedeelte van, ek gaan na Openbaring 2 toe, vanaf vers 1. Skryf aan die engel van die gemeente in Efese, die boodskapper. Skryf aan hom. Dit sê hy wat die 7 sterre in die regterhand hou, wat wandel tussen die 7 goue kandelare, dis die 7 gemeentes, Jesus wat wandel tussen hierdie 7 gemeentes, en hy sê, skryf aan die leraars van hierdie gemeente, die volgende brief. En hy sê, en wat wandel tussen die 7 goue kandelare, hierdie is baie belangrik, die 7 goue kandelare. Ek gaan terugkom nou daarna. Ek ken jou werke en jou arbeid, en jou lydsaamheid, en dat jy slegte mense nie kan verdra nie, en dat jy op die proef stel, hy het wat sê, dat hulle apostels is en nie is nie, en hulle leenaars bevind het, vers 3, en dat jy verdra en die lydsaamheid besit, en terwille van my naam gearbeid en nie moeg geword het nie. Hy sê so, I commend you, vir julle harde arbeid, vir dit wat julle doen.
julle werke. En hy sê, ek verdraai hulle, en terwille van my naam gearbeid, het hy nie moe geword nie. Hy sê vir ek sien julle arbeid. Dat julle werk, en julle operate, en julle doen julle ding. Maar hy sê, maar ek het dit teen jou, dat jou eerste liefde verlaat het. Onthou dan waarvan dan jy uitgeval het, en bekeer jou, en doen die eerste werke. Nou dit is nie, jy gaan doen die werk, dit is van die gesindheid van die hart. Ek onthou, dat ek tot bekering gekom het. Oh my goodness. Dis asof daar 'n hele nuwe wêreld vir my oopgebreek het. En toe ek die roeping ontvang het, om as 'n boodskapper uit te gaan, kon ek dit vat. Ek was bereid om alles te los. Ek het my kar verkoop, ek het my goed weggegee, en ek het met 'n backpack en met my gitaar Bybelskool toe. My werk opgegee, alles, en ek het geweet, want ek het in staat 9, en ek het my ouma 'n brief geskryf, van sy, ek weet wat ek gaan word, ek gaan 'n dominee word. En toe het ek 'n paar afdraaikies gehad, en toe kom die Here en sê, Johnny boy, jy weet wat jy moet kom. Toe was dit nie so maklik nie, maar toe verkoop ek alles. En daai brandende begeerte in my hart sê, Vader, ek gee nie om nie, sê en ek gaan. I'll be there. Daai brandend in my hart. En ek onthou met die opgewondenheid, hoe in die oggende ek uitgehard het met my Bybels, ek het 'n stilte tyd kon kry. Ek kon nie genoeg kry om net te gaan sit met die woord en in te dring en sê, "Ag, my tyd is by." Maar my Bybel toe, hardloop weer terug, gedoen ek my job en ek onthou hoe brandend was my hart. En later in die bediening het my hart al hoe flouer begin word. En begin werk, begin graaf. En dan repent ek. En dan kom ek weer terug met die Here, sê Here vergewe my. Dit raak vir my om elke keer dieselfde dit en die mense sukkel en ek sukkel en gaan ons nooit voorkom nie en dan kom ek weer in die teenwoordigheid van die Here en die vuur begin weer brand. Sê Vader vergewe my dat ek in my eie krag dit probeer doen. In my eie mens wees, I surrender. En so gaan dit aan. Nou is ek 57 en ek sê die proses gaan nog steeds aan. Dan brand ek drot. En dan kan ek voel. Dit raak effort. Ken julle effort? Dit klink baie keer so huwelik. Brandend. En dan baie keer moet ek alweer kos maak. Is jy honger? Is jy seker jy is honger? Nou wanneer gaan jy weer 'n bietjie die asdrom uitgooi? Ja, liefie. En dan kom jy mekaar en sê, why are we here? Hoekom is ons saam? Wat ons doen in elke huwelik, as jy 'n plek kom waar dit effort is, jy werk, en jy weet, daai vuur is nie meer wat dit is nie. Wat moet gebeur? Ek moet na my ma toe gaan en vir haar sê en vir hom sê, ek is jammer, dat die vuur in my hart nie brand soos wat hy moet brand nie, want ek is besig met iets anders, myself, my eie plannetjies, my eie. Ons werk net, môre sal beter wees, en dan werk ons. Julle, dit kan in die koninkryk ook so wees. Ja, maar ek dien in die kerk. Die Here sê, het jy my lief, Johan? Het jy my lief? Dan val al die goedjies rondom ons neer. In die begin van die jaar kom die Here en hy vra vir ons, ek het werk vir julle. Maar ek wil vir jou vra, het jy my lief?
bekeer jou en doen die eerste werke. Anders kom ek gou na jou toe en laat jou kandelaar van sy plek verwyder as jy nie bekeer nie. Nou heel eerste, hierdie is 'n belangrike ding. 'n Kandelaar. In daai tyd was dit die menorah met sy 7 blades, as 'n mens dit kan sê, wat moes gebrand het. En hy kom en hy sê, hierdie kandelaar van jou, dis jou verantwoordelikheid om hom brandend te hou. Ek gee die vuur. Nuwejaarsdiens het ek baie direk daaroor gepraat, oor die vuur van ons harte. Ek sal vanoggend net 'n bietjie vinnig daaraan raak. Maar hy waarsku en hy sê, hierdie kandelaar se vuur mag nie uitgaan nie. Ek is die vuur, ek gee die vuur. En die probleem dan later is die kandelaar is al wat oorbly. Die kandelaar staan daar, maar daar's nie 'n vlam op daai kandelaar nie. Wat God se teenwoordigheid verteenwoordig. Sy teenwoordigheid verteenwoordig. Ek kan 'n gedaante van God saligheid hê, maar die krag daarvan weg hê. Ek kan lyk soos die kandelaar, maar die kandelaar sonder die vuur beteken niks. Die kandelaar kan in 'n donker plek staan. Die kers staan daar. Maar as daar nie 'n vuur op daai kandelaar is nie, dan beteken hy niks. En Jesus sê, anders kom ek gou na jou toe en laat jou kandelaar van sy plek verwyder as jy nie bekeer nie. Ek wil net vir so 'n oombliekie na daai kandelaar toe gaan. Nou hierdie kandelaar verteenwoordig, as hy weg is, die lig verlies aan geestelike gesag. Nou hy praat met die leier van die gemeente. Verlies aan geestelike gesag, verlies aan God se sigbaarheid, openbare teenwoordigheid, verlies aan ware getuienisse en impak, verlies aan die roeping wat die Here vir jou gee. Want sonder God se krag en teenwoordigheid kan ons nie die roeping uitleef nie. En die hemele bevestig jou mandaat en hoekom jy hier is. En God se gees maak dit dat dit kan uitvloei. As ek as leier, en elkeen van ons is verantwoordelik vir jou eie vlam in jou eie hart. As ons net in werke oorgaan en ons doen ons werke sonder dat ons vir Jesus Christus liefhet, dan raak hy vlammetjie al hoe kleiner, want ons is nie gehoorsaam aan die Heilige Gees nie, ons hoor nie wat hy vir ons vra nie, ons doen nie wat hy vir ons sê nie, en die vlammetjie gaan uit. Dan is dit effort in my geestelike lewe, effort in my bediening, effort in my huis, effort. Elke dag moes die priesters hierdie vlam brandend maak en brandend hou. Ek gaan nou sommer net vinnig oorspring soontoe. In Levitikus 6 vers 12. En die vuur op die altaar moet daardeur aan die brand gehou word en mag nie doodgegaan het nie. God gee opdrag aan die priesters. En hy sê hierdie vuur wat op die altaar gaan brand, mag nooit uitgaan nie. Maar die priesters moet elke môre daaroor hout aan die brand steek, haar op hout sit, dat die aan die brand kan steek en die brandoffer daarop reg lê en die stukke vet van die dankoffers daaroor aan die brand steek. Levitikus 6 vers 13. Die vuur moet gedurig deur op die altaar aan die brand gehou word. Dit mag nie doodgaan nie. In Levitikus 9
Vers 23, daarom het Moses en Aaron in die tent van samekoms gegaan, en toe hulle uitkom, het hulle die volk geseën, en die heerlikheid van die Here het aan die hele volk verskyn. Vers 24, vuur het van die aangesig van die Here uitgegaan, en op die altaar die brandoffer in stukke vet verteer. Die vuur het voor God uitgegaan, en die altaar in die brand gesteek. Net so het die Here die vuur aan die brand gesteek van hierdie gemeente. En al die ander gemeentes wat hy geroep het. Die vuur het van hom vooruit gegaan en het aan die brand gesteek. Hierdie kandelaar is aan die brand gesteek deur God. Want dit is sy mandaat, sy roeping, sy funksie. En hy sê priesters, hierdie vuur mag nooit uitgaan nie. Hy moet elke dag in die oggend heel eerste maak seker dat daar hout op die vuur kom. Ek wil die mooi hoor wat die Here vanoggend vir u sê. Nou is die priesterorde uitmekaar uitgehaal. En u weet self, ons word genoem as konings en priesters en profete in ons eie huis. You are a royal priesthood, a holy nation. Elkeen van ons wat die gees van God in ons hart dra. Die vuur in ons harte. Hy sê, moenie dat hierdie vuur uitgaan nie. Moenie. Elke oggend sit hout op. Elke oggend kom in sy teenwoordigheid. Maak seker dat die offers wat jy bring, dit wat jy kom doen vir hom, dat dit eer aan hom bring. Dit wat hy vra. Hy het spesifiek goed gevra wat op die offer moes kom en hulle moes dit daar neersit. En hy kom hierso. Onthou daarvan dat jy uitgeval het. Bekeer jou doen die eerste werke. Anders kom ek gou na jou toe en sal die kandelaar van sy plek. Daai kandelaar is die roeping, die mandaat. En as dit in 'n gemeente gebeur, jy werk jou as af. Maar as ons kan sien dat die vuur in ons brand, en elkeen van ons is gehoorsaam aan God, nie om 'n gesig op te sit en om gesien te word nie, maar om gehoorsaam te wees aan God, then we will burn in die plek wat die Here vir my roep. Ek sal brand. En daar sal lig wees. Daar sal teenwoordigheid wees. Ek wil hoor wat u sê. In vers 7 sê, wie oor het, laat hom hoor wat die gees van die gemeente sê. Aan hom wat oorwin, sal ek gee om te eet van die boom van die lewe, wat binne in die paradys van God is. En hy kom sê, wie oor het, laat hom hoor wat die gees van die gemeente sê. Mense, ons kan nie dit sonder die gees van die Here doen nie. Hoe gaan dit met jou geestelike pols vanoggend? As jy jou hand so op jou pols sit. Here, is die vlam brandend in my lewe? Is hy brandend in my hart? Die visie wat die Here vir ons as 'n gemeente gegee het, om Jesus Christus intiem te ken en hom bekend te maak. Dis 'n brandende hart. Dit is nie iets wat jy doen nie. Om Jesus Christus intiem te ken en hom bekend te maak. Dis 'n kandelaar, 'n brandende kandelaar wat lig gee. Daai kandelaar staan nie daar en sê, ek moet lig gee nie. Lig. Hy staan nie. En hy brand nie. Want daar's olie, die vuur is aangesteek, en almal wat daar instap, daar's lig. Ons missie, wat die Here vir ons vra om te doen, bereik die nasies en maak disippels. Dis die opdrag wat God gegee het aan die hele mensdom. Wat Jesus vir die mense gesê het, gaan uit, gaan maak disippels. En maak bereik die nasies, maak disippels deur God en mekaar lief te hê. Hoeveel effort is dit? Maak disippels, laat jou lig skyn. Deur God
en mekaar lief te hê. Hoe hê jy lief sonder jy vir iemand lief is? Dis sy vuur wat dit moontlik maak. Ons het nie 'n natuurlike liefde vir almal en die mense rondom ons nie. Ons het nie. Ek weet nie van u nie, maar ek het nie. In my menswees het ek nie daai natuur nie. Maar sodra ek deur die oë van die Here kan begin kyk, dan sien ek anders. Ek sien anders. En dit is moeilik, want dit pas nie in my prentjie nie, dit pas nie in hoe ek leef nie. Die bloudruk wat die Here vir ons verlede jaar gegee het, Efesiërs, en die Here vra vir ons hierdie jaar, daar's 'n dimensie wat bykom, wat ek vir julle vra. Voed die honger is, voed die wat honger is. Oprigting van leiers deur mentorskap en onderrig. Skep werksgeleenthede, bied skuilings. Dit is 'n dimensie wat hy van ons vra in hierdie gemeente, maar dit mag nie vanoggend gaan kyk word, hoe gaan ons dit doen? En dit nie glad nie. Hoe skyn ons die lig op hierdie? Vra Vader, wat vra u vir my in hierdie proses? Hoe kan ek my lig net laat skyn, dat dit uit my uitvloei? Dat dit nie 'n effort en 'n werk is nie, maar dat ek kan wees in u teenwoordigheid. Nou is in 2026, maar in die Hebreëse kalender is so 5786. En die Hebreëse kalender hardloop van September tot September, of in die middel van September, daar in daai omgewing daar rond. En ons is by die getal 6, die getal van die waf. Nou, dit is hy lyk soos 'n ja, soos jy kan sien daar. Hier lê dit verteenwoordig verbinding, eenheid en goddelike oorbrugging. Dis 'n verbinding. En hulle sê hierdie jaar in die Hebreëse kalender, as jy daar sien, is the year of the Vav. It's the year of godly connection. 'n Goddelike gekonneksie van hemel en aarde. Deur vuur aan die brand gesteek, daarso by die Shin op 300, hulle split die 700 in 400 en 300. Die vuur, suiwering, God se teenwoordigheid. Maar dis 'n getal van die mens. Die mens, in ons eie effort, in ons eie krag, wil ons baie keer goeders doen. Wil koneksies maak, maar die groot ding op die 6, met die 6 en 26 ook, is weer hierdie goddelike koneksie, wat God wil herstel in ons menswees. Hierdie anker, hierdie hoek, connection, goddelike koneksie, die lig wat brand, op die lamp staan. The godly connection. Oujaarsaand het ons gekyk na Sagaria 4. En ek wil graag na Sagaria 4 toe gaan. Wat die Here vir ons hierdie vra. Sagaria 4 van vers 1. En die engel het met my gespreek en gesê, ek het teruggekom en my gewek soos 'n man wat uit die slaap opgewek het. En hy vra tot my, wat sien jy? Toe antwoord ek sien 'n kandelaar. Die engel het vir Sagaria wakker gemaak en sê, wat sien jy? En hy sê, ek sien 'n kandelaar, heeltemal van goud, en sy oliekant bo oor hom, en 7 lampe, weer die 7 lampe, soos Openbaring 9, op hom, telkens 7 aanvoerpype loop na die lamp van bo en van onder is. Ook 2 olyfbome langs hom, en een van die regterkant. Hy vra, wat sien jy? Johannes was presies dieselfde vraag gevra in Openbaring 1. Hy sê, wat sien jy? En hy sê, ek sien die kandelare. Ek sien die een wat tussen die kandelare loop. En in Sagaria 4 kom die engel van die Here, die boodskapper, hy vra hom, wat sien jy? En hy beskryf hom, en hy sê wat hy sien. En in vers 6, toe antwoord het sê vir my, hy sê, jy moet vir Zerubbabel gaan sê, dis wat gaan gebeur, en dit is wat die Here gaan doen in hierdie tydperk. En hy sê toe vir my, dit is die woord van die Here aan Zerubbabel,
Nie deur krag of nie deur geweld nie, maar deur my gees, sê die Here van die leerskare. Ons is in die Heer van die waaf, goddelike koneksie, 6. Sagaria 4 vers 6, sê vir ons, nie deur krag of deur geweld nie, maar deur my gees, sê die Here. Ek wil weer terug aan Openbaring 2 toe, hoor wat die gees van die Here vanoggend vir ons sê. Want wie verag die dag van klein dinge? Ons kyk na goed en sê, maar hoe gaan ons dit doen? Dis net 'n gedagte of dis net iets klein, sê, don't despise the days of small beginnings, because where God's Spirit is, want daar waar God se gees is, daar waar sy vuur is, maak hy goddelike koneksie tussen hemel en aarde en tussen mens, en dit groei in God. Maar nie in julle krag nie, nie in julle eie mens wees nie, maar in myne. Die Here vra vir ons hierdie jaar, kan jy saam met my wandel in ons gemeente, Walvisbaai Gemeenskapskerk? Hierdie gemeente is gestig as gevolg van die liefde van God en om hom gehoorsaam te wees. Dit was bottom line. Sê Vader, wat U van ons vra, sal ons doen. En die Here het vir hierdie gemeente 'n mandaat gegee en 'n vuur aangesteek. En dit is my verantwoordelikheid en elkeen van ons se verantwoordelikheid om seker te maak dat my vuur, jou vuur en hierdie gemeente se vuur brandend sal wees tot eer van God. Van geen mens, van geen institusie nie, want hierdie is nie 'n klub nie. Ons kan dit maak werk soos die dae van Babel, maar die Here sal ons versprei, omdat Babel was nie God se plan nie. Nou kom en hy sê, hierdie is die plan, hierdie is die vuur wat ek aangesteek het in die gemeente, en heel eers is dit my gees. Sal julle saam met my wandel? Vanoggend vra ek u en myself hierdie vraag. Hoe brand my hart nog vir die Here? Praat nie van my jobbie wat ek in die kerk doen, of wat ek doen, of selfs my posisie wat ek hier staan nie, sê Johan, jy staan hier vanoggend voor die mense. Hoe brand my vlam op my kandelaar? Gooi ek hout op? Of is dit amper net 'n ek wil nie hier met hierdie woord oor vanoggend as 'n aanklag nie. Ek wil hoor die woord sê, laat ons harte brandend bly vir die Here. Die opgewondenheid met daai vuur wat aangesteek word. We have to kindle the fire. Ons moet seker maak dat die vuur brandend bly. Maak seker dat daai olie in jou lamp nie uithardloop nie. Ek wil u uitnooi vir hierdie tydperk. Hierdie goddelike koneksie, die Here of the Waaf, hierdie 6, nie deur krag nie, nie deur geweld nie, maar deur my gees, sê die Here, die vuur wat brand. Die Here sê, my kind, wandel met my. Ek sal vir jou wys waar pas jy in, sodat hierdie vuur wat die Here al aansteek, net sal groter word, en hy sal die eer kry. Hy is die hoof van hierdie gemeente. Ons moet seker maak dat die vuur nooit uitgaan. Vanoggend wanneer ons die nagmaal nou gaan gebruik. Die nagmaal is niks anders as juist dit as 'n herinnering wat Jesus vir ons kom doen het. Die vuur wat in hom gebrand het. En hy het gedoen wat hy moes doen. En hy is terug na die Vader toe. En hy kom en hy sê, onthou wat ek vir julle gedoen het. My liggaam wat ek vir julle gebreek het. My bloed wat vir julle gevloei het. Sodat julle kan herstel word tot die Vader. Dat daar niks skeiding maak tussen jou en die Vader nie. Niks. Vanoggend wil ek u roep om nagmaal te gebruik. En as jy vanoggend tot bekering moet kom,
Ek praat nie van jou eerste keer dat jy die hart vir jou Here gee nie. Nee, net ek het te besig geraak en ek het te aan die gang geraak en dit raak 'n effort. Vader, kom ek en I repent. Ek sê ek is jammer. Help my dat ons hierdie vuur brandend sal kry vir U weer. Vergewe my hardkoppigheid. Vergeef my eie sinnigheid. Vergewe my dat ek my eie ding net die hele tyd wil doen. Dat U my roep en dan ignoreer ek nie. Sê Vader, ek kom in my werksplek, in my huis, Vader, in my gemeente, in my gemeenskap, help my dat hierdie vlam net natuurlik sal brand vir U. En vra vir die Here dan, wat is op sy hart? En hy sal vir jou wys. En dit sal wees wie jy is. So kom ek bid net vir ons, voordat ons oorgaan in nag. Vader, ons as U gemeente, ons is so opgewonde oor dit wat U vir ons vra om te doen. Maar Vader, ons kom in diep afhanklikheid, dat ons nie net in werke sal opbrei nie. Maar Vader, U lig, wat sal skyn, wat kan lig gee vir hulle wat in duisternis wandel. Help ons om net te kan skyn vir U. Vergewe ons, vergewe my. Vader, waar ek baie keer so hardkoppig is en nie na U luister nie. En daarom kom ons vanoggend and we surrender. Jesus, dankie vir dit wat U gedoen het, dat ons U lig kan skyn in 'n wêreld wat U nodig het. Mag ons lewens U verheerlik. In Jesus naam. Amen.